door God geplant. Door God geplant. Nou, die skrif wat ek graag wil lees is Psalm 1 vers 3 wat sê, hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte gee op sy tyd en waarvan die blare nie verwelk nie. En alles wat hy doen, voer hy voorspoedig uit. Nou hier is 'n paar dinge waarna ons moet kyk. Nommer 1, die Bybel praat van die regverdige, sy kinders, hulle wat die rom geregverdig is, deur sy genade. Nommer 1 sê hy, hierdie boom is geplant. Geplant, en dan sê hy, hy sal sy vrugte gee op sy tyd. Wanneer hy praat van vrugte gee op sy tyd, klink het vir my so na 'n seisonale boom waarvan hy praat hier. Een boom wat net in 'n seisoen vrugte dra, en daarna is het toch maar blare wat daarmee heen gaan. Maar nou sê hy, net daar die volgende gedeelte sê, dit is punt nummer 3, hy sê sy blare sal nie verwelk nie. Dit klink vir my na iets wat immer groen is. Maar ek dink dat hierin probeer ek verstaan dat God eintlik sê dat die regverdige is soos 'n boom en hy sal groei en die, wanneer het sy tyd is om vrug te dra, maak het nie saak wat die omstandighede om hom is nie, sy blare sal nie verwelk nie, sy vrugte sal nie minder word nie, hy sal vrug dra, God sal voorsien. En dan sê hy, en alles wat hy doen, voer hy dan voorspoedig uit. So jy moet geplant wees. Dan moet jy vrug dra. En dan sê die Bybel, sal jy voorspoedig wees in alles wat jy doen. Halleluja. Nou ja, ek weet nou nie, hier praat die Bybel van ons en hy maak 'n vergelyking. En hy sê dat ons eintlik bome is. Nou ek weet nou nie die persoon wat langs jou sit, of het nou 'n oomboom of 'n tannieboom is nie, maar sê toch maar vir daai persoon, oomboom of tannieboom, jy is welkom. Jesaja 61 vers 3, noem sulke bome, sulke mense, hy sê, hulle is terebinte, en een terebinte is bome. Hy sê van geregtigheid, 'n planting van die Here tot sy verheerliking. God het die boom geplant, nou verraak die vraag, wie het jou geplant? God het jou geplant, om vrug te dra. Tot wie sy verheerliking? Tot sy verheerliking. Met ander woorde, ons doen dit vir hom. Daar waar hy ons geplant het. En nou gaan hy verder, en dan sê Psalm 92 vers 14. Hy sê, geplant waar? Hy sê, in die huis van die Here. Hy sal groei in die voorhoewe van onse God. Geplant in die huis van die Here. Dawid het gesê, ek was bly toe hy gesê het, laat ons na die huis van die Here toe gaan. Die huis van die Here is nie net die universele liggaam nie. Ja, dit ook, dit is die liggaam. Maar die huis van die Here is ook 'n plek waar hy mense by mekaar geroep het om hom koöperatief te aanbid en sy naam te verheerlik. Halleluja. En waar ek ook al gaan, my hart is maar hier waar God my geplant het. Jakob lê op sy sterfbed en hy roep sy seun Josef, hy profeteer oor hom sy seuns, maar hy profeteer oor Josef spesifiek en daaroor wil ek praat. En hy sê in Genesis 49 vers 22, hy sê, Josef is 'n jong vrugteboom.
'n jong vrugteboom by 'n fontein. Sy takke klim oor die muur. Nou, kyk net hierna. Josef, jy is 'n jong vrugteboom, my seun. Jy is 'n jong vrugteboom, maar jou takke klim oor die muur. Jy staan by 'n fontein. Dis hier waar jy geplant is. Dis nie by waterstrome soos die eerste skrif wat ek gelees het nie, maar hier in die woestyn by 'n fontein. Hier groei jy en jou takke rank oor die muur en jy gee uit jou vrugte. Jy bedien soveel mense om jou, ongeag die omstandighede waarin jy is. Jy staan waar God jou geplant het. En nou sê hy verder, vers 23, hy sê die boogskutters het hom wel geprikkel en hom beskiet en bestry. Ons ken ons nou die verhaal van Josef, sy broers was jaloers op hom, want hy het 'n verhouding met die Here gehad. Kan ek maar net vir jou sê, man, dit maak nie saak wat mense van jou sê nie. Jou verhouding met die Here is nommer 1, halleluja. Is hy met my tevrede? Dan sê ek, Heer, oh, I get so thrilled with Jesus every moment of the day. I can dance, I can shout, I can jump. Hulle praat van springs, dan dink ek aan goed wat maak het jy so maak. Maar daar is iets binne my wat vir my sê ek raak opgewonde. As ek dink aan die Here en aan sy goedheid, halleluja. Maar hier die jong man, wat soos sy broers, eindelijk een aanstoot, maar ek kan nie vir hierdie broer van nie. En waar het hulle met hom gemaakt? Hulle het hom op die einde van die dag het hulle hom. Hulle het hom verkoop, slawehandelaars, hy het in Egypte beland. Nou die Bybel sê, hy sê, boogskutters het hom geprikkel. Nou ek sien het so my geestes oog die prentjie. Hier staan het lomp mense, en hulle is allemaal mense wat nabij aan jou is. Maar elkeen het nou kopspel die by hom, hulle is allemaal boogskutters. Boog en die pijle hierachter. Het elke in die kopspel, en elke keer as een by jou voorbij kom, dan gee jy so een steek met die speld. En as jy so spring en kyk, wat het jy nou gemaakt? Dan wys jy vir jou die pijl, dan sê jy, ek sê niks, maar kyk hier. Pas op vir jou. Sy eie huismense. Wat het hy boog en sê, pas op. Ek sê niks. Maar hoor my. Sy eie mense het hom gebruik. Daar, hy was vervreemd van sy mense. Verkoop weg. Hulle het hom afgeskryf. Sy gesin het hom afgeskryf. Sy mense het hom afgeskryf. Hulle het nie eers geweet waar hy was nie. Toe die waam met die slawehandelaars daar wegry, het hulle gesê, well, good ridden of bad rubbish, daar gaan hy. Hulle het nie eens geweet waar hy en hy gaan nie, waar hy is nie. Daar was nooit communicatie nie. Daar was geen SMS nie. Daar was geen e-pos nie. Daar was geen communicatie hoegenaamd nie. Hulle het vir jaar nooit van hom gehoor nie. Hulle het vir Jacob gesê, een wilde dier het omwilling die pad doodgemaak, so vir hulle as een gesin, was hy as een wat met God een verhouding gehad het, een dooie mens. Hy het vir hulle nie bestaan nie. Hoe dink jy moes hy gevoel het? Wat moes alles deur hom gegaan het? Ek dink hy het al daar jou liedjie gesing wat sê, dis genoeg vir my om te weet dat Jesus het my lief. Halleluja. Jesus het my lief.
Halleluja, soveel mense gaan deur sulke smarte. Maar kom, ek lees vir u net verder. As sy jong seun, as sy broers onverwerp sy mense, maar op vers 25 praat Jakob en hy profeteer. Jakob sê, dit is God. Die God van jou vader wat jou help en met die hulp van die Almachtige wat jou seën, met seëninge van die hemel daarbo, met seëninge van die watervloed wat daaronder lê. Nou wil ek vir jou sê, as jy getrou is in die woestyn, en jy is getrou by jy fontein, dan sal die God van die hemel jou seën, hy wat daar bo is, sal jou seën met hemelse seëninge, en hy sal jou fontein hieronder verander in 'n watervloed, halleluja, dra jy vrug, en wat jy doen, sal jy voorspoedig uitvoer, halleluja. In die 26 vers sê hy, hy sê die seën wat jou vader ontvang het, oortref die seëninge van die ewige berge en die kostelike gawes van die ewige heuwels. Dit sal wees op die hoof van Josef. Die seëninge, hy sê my seun, hierdie jong vrugteboom, hy sê die seëninge wat die Here beloof het aan jou grootoupa, aan Abraham, het oorgegaan na Isaac toe, en van daar af na Jakob toe, en van daar af gaan het na jou toe, Josef, en die volgende was toe uit daai geslag, Jesus, en die volgende uit daar die geslag was ek en jy, en die volgende was ons kinders, en die volgende sal wees ons nageslag, daarom sê ek, seën jou kinders, seën jou nageslag, hierdie seën sal oorgedra word, halleluja. Nou ons sê mos, buig die boompie terwyl hy jonk is, heel te maar reg, buig om my broer, maar dan wil ek ook sê, en snoei die boom al is hulle oud. Pastor Henry, kom snui maar. Want vrug dra sal jy vrug dra. Het is deel van Godse program. Psalm 92 vers 15. In die gruise ouderdom sal hulle nog vrugte dra. En hulle sal vet en groen wees. Nou ai, van die vet weet ek nou nie. Ek doen my bes. Van die Heere my gees kan ek sê, halleluja, hy wat binnen my is, met hom loop ek een bende storm en spring ek oor een muur. Ek het een keer gesinsdienst gehou en ek het gebruik toe as illustratie, gebruik ek somme nou een appelboom en ek sê, vraag vir die gehoor, ek sê, wat is een soort appels kry een mens? En iemand antwoord hier en hy sê, een soet appel. En een ander een daar sê, een suur appel. En toe ook is om hier die kant uit die haak af en hy sê, een pijnappel. Ek weet nou nie of jy soet, suur of een pijnappel is nie. Maar ek wil vir jy sê, jy is welkom hier in Godse tuin. Ons sal bykie sout bygooi of suiker bygooi. Hy is welkom in Godse tuin. Net solang jy nie een gif appelkie is nie. Kyk een beetje na die persoon langs jou en as jy nie veel lyk soos een gif appelkie nie, sê vir hom, jy is welkom in die tuin. Hier, is allerhande vrugtebome en een verskeidenheid van bedieninge. En ons praat nie oor ons eie vrugte tot ons eie eer nie. Wanneer ons van ons eie vrugte praat, dan moet ons net seker maak,
dis tot eer en verheerliking van God, dan het ons iets om oor te praat. Mensen kan ook van ons kom vra, hoe kry jy dit reg? Dan sê, man, kom word geplant waar ek geplant is. Want jy sien ons vrugte moet getuig van sy eer, van hom wie ons geplant het. En as jy nou 'n perskeboom is, dan wil ek toch nou sê, 'n perskeboom loop ons die rond die hele tyd en sê vir almal, ek is 'n perskeboom, ek is 'n perskeboom. Nee man, daar is ander perskeboom, hulle weet hoe lyk 'n perskeboom. Maar ek wil net vir jou dit sê, en dit is, dat jou vrugte moet maar die praatwerk doen. Hulle moet vir mense sê, wat se soort boom jy is. Spreuke 27 vers 2 sê, laat die ander jou prys en nie jou eie mond nie, 'n vreemde en nie jou eie lippe nie. Nou vra ek, wat sê ander van jou? Laat ander vertel van jou vrugte, hulle sal sê hoe soet of hoe suur dit is. Maar doen jy net jou best, bring jou kant. Nou ek wil nou die vraag vra, kan 'n boom oorgeplant word? Ja. Maar dan moet dit deur 'n kundige gedoen word. En hy sal dit op die regte tyd doen. En hy sal hom oorplant op die plek waar hy hom wil hê. Want jy's 'n planting van God, nie van jou eie opinies en obsessies nie. Josef, jy is 'n jong vrugteboom. Laat jou takke klim oor die muur. Ja, laat jou takke oor die muur klim, maar moet net nie jou wortels oor die muur laat klim nie. Dis laat maar 'n ding wees, as jy die oggend besluit, nee, ek gaan lekker vrugte eet hier buite kan daai perskes, maar daai boom is jou op en gaan lekker eet. As jy so by die deur uitstap, sien jy hoe daai boom hier, hy trek hy wortels so uit. En hy klim met hy wortel so oor die muur. En daar gaat hy. Jy het om water gegee, het om gevoed. En al die dinge, maar hy het later gesê, man, hierdie gesnoeier, van jaar tot jaar, ek hou nie daarvan. He. En nou gaan hy na 'n plek te waar hy dink daar nie snoeisker is nie. Ek wil vir jou sê, my broer en sister, Godse plan met 'n mens verander nooit. Seisoene verander nooit. Jy is 'n planting van die Here. Kom ek vir jou vertel dat seisoene raak ons almal. Seisoene kom en gaan. Moet toch nie kla wanneer dit winter is en jou blare minder word nie, want ander beleef dit ook. Moet nie kla wanneer die herfswinde kom en wanneer aan jou takke ruk en pluk nie. En jy voel, maar die laaste blaar wat ek het, gaan ek verloor. En dan word jy nog met stof oordek ook nie. Moet nie kla nie, want ander gaan deur dieselfde seisoen. Staan waar jy staan, want dieselfde wind wat nou waai, is die wind wat die lente reën gaan bring. En lente is net om die draai. En hierdie lente reën sal vir ons allemaal wees, 'n geestelike verkwikking, 'n geestelike wellei. Dan sê ek, O come Holy Spirit, let it fall like the rain, and let it flow like a river. En die grijse ouderdom sal nog vrug dra. En nou wil ek toch sê, al word jou wêreld kleiner, oomie en tannie. Voel jy nie meer soveel takke en soveel krag nie, die vrugte is maar minder. God ken jou vermoë. God ken jou vermoë en hy sal beloon, maar jy's 'n planting van die Here. Wees getrou. Nou deur die jare was daar baie aan my gesnoei. God en mens het aan my gesnoei. En natuurlik my vrou het ook baie groot bydrae hiertoe gehad.
Maar ek sê baie dankie. Baie dankie vir elkeen wat gekom het en takke afgesny het wat nie daar gehoord het nie. Dit was tot my beswil. En vandag sê ek, ach as ek maar net eerder my lewe geweet het, ek moet gaan en ek moet vir die snoeier sê, bring die snoeisker, ek moet verander word soos wat jy weer die beste is. Ja, ek het baie blare verloor. Ek het baie jare verloor. En ek het baie hare verloor. Maar een ding is baie seker. Een ding is baie seker, ons is geplant in die huis van God en ons sal groei in die voorhoewe van die Heer, halleluja, en ons sal op ons plek bly staan en ons sal vrugte dra tot die dag dat hy ons kom haal, halleluja. Sê toch net, ek is 'n planting van God. Kom, ons staan net vir 'n oomblik asseblief. Halleluja, baie dankie aan elkeen wat ook gekyk het via die internet, die Here seën. Halleluja, Here.